Ek is so opgewonde oor hierdie oggend, wat ek het by die Here gehoor. Ek wil vanmôre vir jou woord gee, maar ons gaan die naam van die Here groot maak. En ek hoop jy is opgewonde, want omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, weet ek, môre is hy alreeds daar. Hy is die God van môre, hy is die God van oormôre, hy is die God van omstandighede. Omdat hy leef, is hy alreeds daar. En daarom gaan ons sing vanmôre, there is victory for me. Oh, there is victory for me. There is victory for me. In the blood of Christ my Savior. There is victory for me. Oh, for me is free. For me is free. Through the blood of Christ my Savior. There is victory. Oh, there is victory for me. There is victory for me. Through the blood of Christ my Savior. There is victory for me. Yes, for me is free. For me is free. Through the blood of Christ my Savior. There is victory. Oh, there is victory for me. Oh, there is victory for me. Through the blood of Christ my Savior. There is victory for me. Oh, yes, there is victory for me. Is free. Through the blood of Christ my Savior. There is victory. Oh, there is victory for me. Oh, there is victory for me. Through the blood of Christ my Savior. There is victory for me. Oh, for me is free. For me
worthy to be praised. Is hy nie groot en is hy nie wonderbaar dat ons hom moet prys vanmôre nie? Want hy is die koning van ons harte. Amen. Loof die Here. He is worthy to be praised. He lifted me. Oh yes, he's worthy to be praised. He set me free. He's worthy to be praised. He opened heaven out to me. He's worthy to be praised. Let's praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Yes, he's worthy to be praised. He lifted me. He's worthy to be praised. He set me free. He's worthy to be praised. He opened heaven up to me. He's worthy to be praised. Praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Hallelujah, he's worthy to be praised. He lifted me. He's worthy to be praised. He set me free. He's worthy to be praised. He opened heaven up to me. He's worthy to be praised. Praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Prys die Here, baie ou koortjie, hoe wonderlik, verbasend groot. En ek sing dit altyd bly. Loof die Here, eintlik deel van 'n lied nou. Prys die Here. O ja, hoe wonderlik, verbasend groot, en ek sing dit altyd bly. O wonderlik, verbasend groot, is sy loof vir my. Ja, o wonderlik, verbasend groot, en ek
what the words of the hymn say. You are the song that I sing. You are the melody. You are the harmony. Praise the name of me. You are the mighty God. You are the Lord God. You are the King of kings. Now I return to you, something to make believe. You are the song that I sing. You are the words of the melody. You are the song that I sing. You are the melody. You are the harmony. Praise to the name of my name. You are the mighty God. You are the Lord God. You are the King of kings. The song that you gave to me. You are the song that I sing. You are the word of the music. You are the song that I sing. You are the melody. You are the harmony. Praise to your name, our King. You are the mighty God. You are the Lord God. You are the King of kings. Now I return to you, something to make believe. You are the song that I sing. You are the words of the music. You are the song that I sing. You are the melody. You are the harmony. Praise to your name, our King. You are the mighty God. You are the Lord of lords. You are the King of kings. Now I return to you, something you gave to me. You are the song that I sing. Dat wanneer ek uit my sielsdimensie en uit my gees begin aanbid, wanneer daar dinge gebeur, nie wat ek in die staan vanmôre en jou lippe kan beweeg, jy kan die koortjies sing, maar jou gedagtes kan ver wees van die Here vanmôre. Maar jy sien, wanneer ons sing en daar's aanbidding, is die salwing daar, die teenwoordigheid van die Here is daar, want ons aanbid die koning van die konings. So ek wil die vraag vanmôre, sit jou gedagtes op die hemel, sit jou gedagtes hemelwaarts vanmôre, sê Here, ek aanbid U vir wie U is. Ek aanbid U omdat U die grootste God is, wat hemel en aarde gemaak het. Verstaan ons vanmôre wie Hy is? En ek is so klein, die Duits Bybel sê, dat die son 1,3 miljoen keer groter is die aarde. Hoe klein is een ek nie vanmôre nie, dan word die son nog gesien as een van die dwergplanete. Daar is 'n God wat hierdie goed met sy stem en die krag van sy heerlikheid geskep het. Hy het een echt gemaak, die kroon van sy skepping vanmôre, en ons is hier om te aanbid. Nou voel jy nie so vanmôre en wil ek vir jou sê, jy is die kroon van die skepping van die Almagtige. Praise the Lord. Then sings my soul, my Savior God to me. Oh, how great thou art. Yes, thou art. How great thou art. Oh, yeah, then sings my soul, my Savior God to me.
Hy nie wie die naam wie is, en hy wie in die toekoms daar is. Ons verheerlik U vanmôre dat ons by mekaar kan wees in hierdie plek. Ons verheerlik U vanmôre dat ons weet U stel belang in 'n groepie mense hier by Lighuis Ellisras vanmôre. Here, U sien op ons neer, Here, met ontferminge vanmôre. U kyk op ons neer met liefde en vanmôre kan hierdie vergadering in hulle harte, hulle hande uitsteek. Here, U kan ons uit ons sielsdimensie, uit ons geesdimensie kan ons vanmôre aanbid en sê, Here, hoe groot is U nie. Word verheerlik in ons midde vanmôre. Here, bereik U goddelike doel. Dankie dat ons saam kan wees in die huis van die Here, waar ons U naam kan verheerlik, U naam kan groot maak. Want hoe groot is U nie vanmôre nie. Here, ons besef hoe klein ons is. Ons wil soms so aanstellerig wees. Ons wil soms so belangrik wees. Maar daar's niemand soos U nie. Die grootste almagtige koning oor elke koning. Then sings my Savior God to Thee. I'll bring the Lord. I'll bring the Lord. Then sings my soul, my Savior God to Thee. I'll bring the sluit jou oë, steek jou hande op en sê vir hom, Here, U steeds die koning van my lewe. Here, U steeds in beheer. U is die God bo alle gode en ons gee aan hom die erkenning vanmôre as die almagtige skepper van hemel en aarde. Baie, baie dankie my broer en suster, U mag die plek neem. Ja, reeds verwelkom. U welkom. Ik wil even Jannie van Deventer van Witbank in Suid-Afrika. Dankie te sê dat ons kon bedien vanmôre, dat Pastoor Attie weer kan die gerus, hy sal woensdag weer terug wees. Dankie dat so ver gekom het om ons te kom bedien. Die Here seën u. Rihanna, dat u instaan vir Gert, dankie daarvoor. Dankie, baie dankie. Ons waardeer my broer, waardeer vir julle. Ellisras is altyd amper soos 'n tweede huis, is lekker hier. Gou vir die klimaat. En ek kyk ons net in steenkoolberge vas, as ek nou Witbank is. En gister, terwyl hulle besig was om video's uit te sorteer op die rekenaar, vat ek die bakkie en ek gaan in die berg. Daar by Visgat so reg om deur die berg staar. Stop wat ek wil, stop onder 'n boom, my Bybel is vir my, praat met die koning. Klim uit wanneer ek wil, ek het een donkiekar gekry. Dit is stil so om. En ek kom weer op die markpad terug. Nou, dit is 'n geweldige draai vir baie ouens. Vir my was dit 'n fantastiese ervaring. Net om 'n boom en 'n berg en 'n bos te sien. En 'n bok te sien. Prys die Here. So dis vir my lekker. Dit is my altyd 'n voorreg. En dit is mos maar anders tyd. En vriendelikheid, die liefde van julle waardeer ons uit ons harte uit vanmôre. Nou, dat wil nou klink of ek negatief begin, maar hier is nie negatief woord. Ek het vanoggend 'n woord vir Lighuis. Die Here het my gestuur met 'n woord vir die gemeente en ek gaan dit aflewer vanoggend so die Here dit vir my gegee het. En alles rondom ons, en as jy die nuus kyk, en ek het dink die vorige keer al vir jy gesê, ek kyk nie nuus nie, want dit is net negatiewe nuus. Daar is geen goeie nuus behalwe die nuus wat uit die woord van God uitkom. Prys die Here. Gisterand was ek genoodsaak terwyl ons kuier was, die nuus aan en ek het gesit en kyk en ek kon niks sien wat vir my positief daar was. Die eerste keer in baie jare wat ek my oog op 'n TV sit waar nuus is. Maar ek sê vanmôre dat die goeie nuus van die woord met sy beloftes kry nie einde. Want die God wat dit beloof het, is die volëinde van my geloof vanmôre. Amen. Prys die Here. En alhoewel dit donker lyk buite, is daar een saak wat toeneem.
Daar is een saak wat vergroot, alhoewel omstandighede selfs op die wêreldmarkte negatief lyk. En dit is die genade van God. En ek moet werklik vanmôre inkyk hierin en die werklike betekenis van genade besef. Want uit genade is julle gered. Uit genade sit u hier vanmôre. Uit genade het jy oorleef deur operasies en siektes en doodsomstandighede. Uit genade kon jy al weg gewees het, maar die genade van God het een my gedra om vanmôre dat ons in die huis van die Here wees, met 'n dankbaarheid in ons harte en weet, dat die groot God is genadevol oor jou en my. En ek wil uit die woord uit vanmôre vir u 'n paar dinge uitlig. Die kern van die woord het u seker al gehoor deur baie predikers het al die gedeelte gepreek, maar ek wil graag vir jou 'n paar goed uitlig wat die Here dit vir my gegee het. Wie vanaand saam met lees die kerngedeelte van hierdie teks Johannes. Volgens die evangelie, soos wat hy geskryf het, Johannes, die eerste hoofstuk, lees vanaf die 15de vers. Johannes 1, vanaf vers 15, en die opskrif hier is die vleeswording van die woord. Johannes 1, 15, Johannes getuig van hom, dis van Jesus, en roep en sê, dit was hy van wie ek gesê het. Hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek. En hy sy volheid, die volheid van Christus, het ons almal ontvang, wil jy dit hoor, almal ontvang, ja, genade op genade. En ons begryp dit nie altyd. 17de vers sê, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Maar my teksvers, en waaroor die woord gaan vanmôre, is hier die 16de vers waar hy sê, en uit sy volheid. En ek wil vanmôre vir u sê, die woord volheid beteken, dat dit iets is wat vol is, en as ons God in hierdie prentjie inbring, en by die woord konnekteer van volheid, wil ek vir u sê, is dit 'n volheid wat onbeperk is. Daar is geen menslike maatstaf wat die genade van God kan meet. Daar is geen menslike maatstaf wat die volheid van God in sy grootheid kan weerspieël en dit kan deurgee. Want hy is ver groter as wat die menslike verstand dit werklik kan bepaal. En weet jy wat is my gebed vanmôre is, dat die vrese van die Here, en ek praat nie van bang wees vir God nie, dat die heilige respek van God weer onder die kinders van die Here sal wees, sodat die besef daar is met wie ons werklik te maak het. Hy is nie maar net 'n vriendjie hier om die draai nie. Hy is nie maar net iemand of die ou baas daarbo, soos party praat nie. Hy is my koning vanmôre. Hy is my Here vanmôre. Hy is my God vanmôre. Hy is die almagtige skepper wie omstandighede kan verander. Glo jy dat hy omstandighede kan verander? Hy kan dit in een oomblik doen. En uit sy volheid het ons almal, hy diskrimineer nie. Hierdie God sê nie, jy's goed genoeg, jy kan dit kry, maar die volgende persoon hoef nie en kan nie genade kry. Ons almal het uit die volheid genade op genade ontvang. Daarom wil ek met u praat oor primêre genade en sekondêre genade vanmôre. Blaai vir my saam terug na die Ou Testament, 2 Samuel, die 4de hoofstuk.
2 Samuel 4 vers 4. En terwyl die blaai in die rigting wil ek vir u sê dat Saul en Jonathan sterf in 'n oorlogsopset. Hy en sy seun sterf, dit wil sê die koning van Israel of die aangestelde koning sterf. Sy seun Jonathan, die beste vriend van Dawid, sterf. En Isboset, sy seun, Isboset, word vermoor. Daar was altyd 'n troonopvolger van die een koning na die ander koning toe. En die 4de vers van 2 Samuel 4 sê, en Jonathan, die seun van Saul, het 'n seun gehad, lang en al 2 voete. En hy was 5 jaar oud, toe die tyding aangaande Saul en Jonathan uit Israel gekom het, en sy oppasser het hom opgetel en gevlug. Maar terwyl sy na haastigheid vlug, het hy geval en lam geword. En sy naam was Mephibosheth, die ander seun van Jonathan. Die volgende kroonprins. En soos wat ons weet, as die opvolger sterf of die troon opgee om een van 'n rede, dan word die volgende een koning. Dit was in die Bybelse tyd, was dit 'n vaste reël. En al wat oor is Mephibosheth verlam aan al 2 sy voete. 'n bietjie verder af, die 5de hoofstuk, maar die 4de vers sê, Dawid was 30 jaar oud toe hy begin regeer het oor Israel. Dan spring jy daar na die 6de vers. Toe die koning met sy manne na Jerusalem wegtrek teen die Jebusiete, die bewoners van die land, het hy met Dawid gespreek en gesê, jy sal hier nie inkom nie, dis in Jerusalem. Maar die blindes, die lammes, sal jou verdrywe. Dit wil sê, Dawid sal hier nie inkom nie. Die 8de vers, en Dawid het daardie dag gesê, elkeen wat die Jebusiet verslaan, laat hom in die waterkanaal neerwerp. Die lammes, sowel as die blindes, toe hulle die ouens verdring. Die lammes en die blindes, dit is verbasend. As jy die uitspraak van die koning kry, en die woord sê, sowel as die blindes, van wie Dawid se siel in afkeer het. Dit wil sê, Dawid het 'n probleem gehad met die blindes en die lammes. Ek het hom nooit raak gelees nie, ek weet nie of jy dit al raak gelees het nie, maar vanmôre, net voor die diens, terwyl ek die skrifgedeeltes lees, toe sien ek dit vir die eerste keer raak. Laat hom in die waterkanaal deurwerp, die lammes sowel as die blindes van wie Dawid se siel 'n afkeer het. Daarom sê hulle, 'n blinde en 'n lamme mag nie in die huis kom. Dit wil sê in die tempel of in Jerusalem, blindes en lammes was op die stadium uit. Want Dawid, die nuwe aangestelde koning, het 'n afkeer in hulle gehad. Nou moet jy vanaf blaai so 3 blaaie om. Na 2 Samuel, die 9de hoofstuk. Wat ek die tyd met die skrif, maar as gaan hy die woord uitpreek vanmôre. Dan wil ek jy vraag vra vanmôre. Sal jy jou kind, as jou kind vir jou 'n probleem is, net los en gaan en omdraai en wegdraai van jou kind af? Kan dit gebeur? Menslik, as jy normaal is jou kind een van die belangrikste gebeurtenisse van jou lewe. En meeste mense sal hulle lewe aflê vir hulle kinders.
Nou wat ek jou vertel is die waarheid, en ek gaan nie name plekke van 'n dieredorp benoem nie. Maar dit werklik gebeur. Vrou wat saam met die ander gewerk, kom ons sê maar dit was 'n ander dorp, maar dit werklik gebeur. 'n Seun wat baie goed was in atletiek en in sport uitgeblink het. Ek kan nie onthou die jaar of hy 12 was. Hy was sekerlik in daardie omgewing, 'n jong seun. 15. En hy het uitgeblink maar die ouers het nie aandag gegee. En terwyl die bure hom saamgeneem het na 'n sportbyeenkoms waar hy moes deelneem, nooit belang gestel om te gaan kyk. En terwyl hulle by die sportgeleentheid is, kom hulle terug die aand en hierdie seun stap na sy ouerhuis toe. En toe by die huis kom, toe is die huis leeg. Ek vertel u nie, dis nie 'n grap nie, dis nie 'n verhaal nie, dis 'n werklikheid. En die huis is leeg. Toe sy ouers getrek en hom net daar gelos, met niks, sonder niks, en is weg. Nou wat ek kon doen, ek het die tannie toe teruggegaan. Ek sê, tannie, ek verstaan nie. Hy sê, kan dit wees? Ja, my ma is weg. Hulle het hom verwerp en hom gelos en getrek en die huis is leeg terwyl hy by 'n sportgeleentheid was. Kan jy jouself indink om so iets te doen? Die tannie het hom ingevat en sy het vir hom aan hulle tafel laat sit en het genadebrood geëet aan haar tafel. Want jy sien, genade word nie verdien nie. Genade is onverdiende guns. En hierdie seun het van 15 af groot geword tot hy in die skool uit is. In die huis van die vreemdelinge wie hom liefde gegee het en ander gegee het en kos gegee het. Hy's later het hy baie goeie beroep gekry. Hy's met die dame se dogter getroud in die huis waar hy verder groot geword het. Ek weet nie waar hy is vandag nie. Ek weet nie waar hy is nie. Hy's dalk iewers in die land of oseaan. Maar nooit nie van sy ouers gehoor sover ek weet nie. Genadebrood aan 'n tafel wat ek nie verdien nie. Van iemand wat in die vermoë is om genade aan my te bewys. Jy moet onthou, genade is 'n gawe wat aan jou en my gegee word, wat ek en jy geensins verdien nie. Die feit dat jy hier sit vanmôre, jy's gered. Die feit dat jy hier sit vanmôre, jy sê dit gaan met my finansiëel dalk goed. Die feit dat jy hier sit vanmôre, jy het 'n kar, jy het 'n plek waar jy bly, wil ek vanmôre vir u sê, is nie die goedheid van jouself of jou beroep nie, is nie die goedheid van omstandighede van buite en dit het maar net vir jou reg in plek geval nie. Nee, dit is genade, onverdien van 'n God af, wie genade gee aan hulle wie dit nie verdien nie. Laat ons eerlik wees. As God na my en na my meriete moes kyk en hy moes my leer oor my verlede, as hy moet vanmôre kom met 'n maatstaf en u meet vanmôre, wil ek u vra, wat sou die maatstaf sê? En sou enige een van ons waardig gewees het om genade te ontvang uit sy hand? Nie een van ons nie. Kom ons wees eerlik. Maar genade het my genaal. Het jou genaal toe ons ver was en daar niemand was wat ons gegee het. Terwyl die wêreld daar buite ons jong mense insluk, terwyl die wêreld mense laat val by hulle miljoene, wil ek vanmôre vir u sê, is genade steeds die enigste vorm deur die bloed van Jesus Christus waardeur ons kan inkom deur die deur van genade. Dit die woord genade, ek wil dit net vir u uitspel vanmôre. Die woord genade, en dit was vir my treffend toe ek dit oopmaak
en dit begin ontleed. In die Grieks, gerus, dit is bekend, gerus mate, gerus, grace, in Engels. Die wortel betekenis is gari, jy kan dit gaan opkyk, beteken joy, gariu, rejoice, dit wil sê genade, is 'n saak van bly wees en van blydskap. Maar dan kan ons soms so met 'n lang gesig loop. Maar die omstandighede raak 'n bietjie moeilik vir ons, né? En as jy hier sit vanmôre en jy het nie druk van een of ander saak nie, dan is jy dalk op 'n ander planeet. Daar's 'n paar van ons wat bietjie druk hanteer. Maar genade is onbeperk. En as genade dan joy is, blydskap is, wat sê die woord oor blydskap? Julle blydskap is julle beskutting. So genade is my blydskap wat my beskutting is. Hoor hier vanmôre die woord van die Here. Genade is nie maar net iets wat daar vir my gegee is nie. Toe ek in die naambetekenis opkyk en ek sien dit raak en ek besef dit, toe besef ek, dit is ook waar die woord charismate vandaan kom, of charisma, dit is waar die Pinksterbeweging eintlik vandaan kom, want daar is genade betrokke vanmôre, maar daar moet ook blydskap wees vanmôre, wat uitvloei uit die binneste van my wese. As 'n koortjie wat sê, at the table of grace, the cups never empty. The plate's always full and you're never too late. So by die tafel van genade, ons gaan net nou jou koortjie sing, mercy there was great and grace was free. Pardon, they were multiplied for me. And there my burdened soul found liberty at Calvary. Want genade ken geen perk nie. Nou my broer en suster, ek wil vinnig met u deur hierdie gedeelte gaan. Ons weet hoe was die verhouding tussen Dawid en Jonathan. En terwyl hulle van mekaar weggaan, het Jonathan sy boog, sy spies, sy kleed en dit wat aan hom was vir Dawid gegee. En die rede vir dit, daar was 'n bloedverbondskap tussen Dawid en Jonathan. Maar in 2 Samuel, die 9de hoofstuk vers 1, het Dawid klaar koning geword. En die koning sit in sy paleis, diep aangestel in Jerusalem. En Dawid sê, is daar nog iemand oor van die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys, terwille van Jonathan? Dit vra die koning. Ek gaan nie so vers gaan, en ek wil vanmôre vir u 'n paar naambetekenisse gee. Dit is ongelooflik, hoe dat die woord in mekaar pas, as jy soms die huiswerk gaan doen. Jy sien wat God werklik bedoel deur die woord. En die huis van Saul het 'n dienaar gehad met die naam van Siba. En hulle het hom na Dawid geroep. Siba beteken in die Hebreëus aangestelde planter. Aangestelde planter. En hulle het hom na Dawid geroep. En die koning het hom gevra, is jy Siba? Toe antwoord hy, u dienaar. U sien vanmôre die aangestelde planter. Hierdie man Siba, wat sy naam beteken, het in die huis van Saul, toe Saul sterf en Jonathan sterf, het hy eintlik outomaties die huishouding oorgeneem, baie vermoënd geraak. Maar hy vind homself seker om gunst te kry by die nuwe koning. En hy staan voor Dawid. En Dawid vra, is daar nog iemand?
oor die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys. Nou wil ek dit terugvat, vir 'n oomblik, wat het Dawid gesê? 3 bladsye terug, Samuel 5, die 8ste vers, die seëgedeelte, Dawid se siel, en die lammes en die blindes in wie Dawid se siel 'n afkeer het. Nou dit so in jou agterkom. En hier is Siba, die aangestelde planter, en hy staan voor Dawid, en Dawid vra, is daar nog iemand? U sien die verbondskap, en ons moet dit vergeestelik vanmôre, tussen Dawid en Jonathan, is ook 'n geestelike verbondskap vanmôre, tussen u en die hemelse koning van die konings. En in sy verbondskap, soos wat Jonathan aan Dawid sy swaard en sy spies, sy boog en sy kleed gegee, wil ek vanmôre vir u sê, is daar 'n Nuwe Testamentiese verbondsverhouding waarin Jesus Christus, die koning van die konings, vir my 'n swaard gegee het van die Gees. Hy het vir my 'n nuwe kleed gegee vanmôre. Hy het vir my 'n spies, hy het vir my 'n boog gegee om die vyand se werke te verbreek en 'n man te val vanmôre. En jy moet dit vergeestelik vanmôre. Hy het dit vir jou gegee simbolies en jy het dit in die Gees. Is jy saam met my vanmôre? Jy is nie maar net 'n inwoner van Lepelande of Ellisras. Jy is nie maar net 'n inwoner van die RSA nie. Jy het nie maar net 'n burgerskap. Ja, nie nommer nie, maar vanmôre wil ek vir u sê, is jy in Ellisras met 'n rede. En ek wil vanmôre vir iemand in die plek sê, die DNA wat in jou are vloei, is deur God daar gesit, wat eintlik het jy koning en koningin status. Ongeag van jou agtergrond, ongeag van waar jy kom, ongeag van wie jy is, het jy vanmôre prins status en prinses status deur Jesus Christus se genade, want dis genade op genade vanmôre. Hierdie verbondskap het gemaak dat koning Dawid, alhoewel hy in sy siel 'n afkeer het, ek wil jy moet dit mooi verstaan, in sy siel 'n afkeer het oor die blindes en die lammes. En snaaks ek het nog nooit raak gewees behalwe vanmôre. Hy het 'n afkeer in hulle, hy het hulle laat verdruk. Hy is Dawid en hy sê, is daar iemand sonder dat hy weet? Hy gaan 'n lam moet inneem aan sy koningstafel. Besef jy dat ek ook op 'n stadium lam was in ons voete? Toe ons ver was in die wêreld, het Genade my raak gesien, en die aangestelde planter, die Gees van God, het by my aangedring en het my ingebring in God se teenwoordigheid, en vanmôre is daar 'n tafel gedek wat ek simbolies geestelik kan bysit en my voete kan ondersit. As tot dalk 'n lamheid, daar is dalk nog 'n probleem van die verlede, maar ek wil vanmôre vir jou sê, jy is 'n koningsseun en 'n koningdogter deur God geroep, ongeag van die omstandighede rondom jou, ongeag of die finansiële situasie druk, ongeag of jy huislike probleem het vanmôre, of daar 'n finansiële situasie, en wat dit ook mag wees, die Here sê vanmôre, jy is 'n koningskind. En jy moet jou reg terugneem. Ons moet ons reg terugneem. En sê, Here, ek het die reg om my voete onder die tafel in te sit. Hy gaan verder en hy sê, daar iemand in die huis van Saul, by die 3de vers, dat ek guns aan kan bewys. Dan sê Siba, daar is nog 'n seun van Jonathan, wat lam is aan al twee sy voete. 4de vers, en die koning vra hom, waar is hy? Dat was 'n tyd toe die koning van die konings
jou in my raak gesien het en gevra het, waar is hy? Waar is sy? Want as dit nie vir dit was nie, wil ek vanmôre vir u sê, het ons iewers dronk op 'n straat gelê, was ons iewers verwerp gewees, was jy dalk iewers geaborteer gewees, het jy nie 'n bestaансreg gehad nie, so my skoonma vir my sê gisteraan, terwyl sy as babietjie sterf, en sy alreeds dood was toe, nie haar ma met die dooie liggaampie in die hande sê, o God, as u my kind terugbring, sal ek haar vir u werk afstaan, en u weet, wat sy geestelike goddelike wysheid God daarmee toebedeel het, en vanmôre wil ek vir jou sê, as dit nie vir die genade van God was nie, was baie van ons nie hier nie. En dit geld vir Jan van Deventer ook, ek sal nie hier gewees. Koning vra vir hom, waar is hy? Nou wil ek hê, jy moet baie mooi volg na die woordbetekenisse van die naam. Toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Mager. Mager in die Hebreëus beteken uitverkoop. Hierdie lam, jong man, met prinslike koninklike status, is uitverkoop in die huis van Mager, maar dit is nog nie die ergste nie. Die seun van Amiel. Amiel beteken mense toegewyd aan God. Dit maak dit erger. Hy is uitverkoop. Hy is verlam onder die mense van God. Kyk, is die huis van Mager, die seun van Amiel in Lodebar. Daarop het die koning Dawid gestuur en hom laat haal uit die huis van Mager. Dit wil sê het hom waar hy uitverkoop is, laat haal, soos een ek vanmôre, die seun van Amiel, onder die sogenaamde mense van God uit, en uit Lodebar. Lodebar, 2 lettergrepe, Lo beteken niks, Debar beteken woestyn, plek van geen weide, niks. Lodebar. Dit wil sê, 'n prins uit die huis van Saul, wat prinslike status het, sit by 'n plek waar daar niks is nie, in 'n woestyngebied. En elke daarvan, hy is verlam. 6de vers, toe Mephibosheth die seun van Jonathan, die seun van Saul, by Dawid inkom. Nou moet jy onthou, dat die een koning het die vorige koning se geslag uitgewis, daar mag nie 'n slag wees, geslag oorgebly het. So hulle het die seuns veral uitgewis. En hier kom hy nog verlam. Hy kan nie loop nie. So toe hierdie oppasser hom laat val toe hy 5 was, is hy seker sy rug beskadig het. Hy is lam en al 2 sy voete. Dit was hy was verlam. Daar was nie 'n rolstoele nie. Nou sê hulle jong man, groot man, hulle moes hom indra by die koning met sy lam voete. En hulle sit hom neer voor Dawid. Ek weet nie of dit op 'n stoel was nie, maar die woord van die Here sê. Maar toe Mephibosheth, die seun van Jonathan, die seun van Saul, by Dawid inkom, het hy op sy aangesig geval. Hy was grond toe. Hy was alreeds lam. Hy het gedink dit is verby. En hom neergebuig. En Dawid het gesê, Mephibosheth. En hy het geantwoord, hier is u dienaar. Sy naam beteken letterlik in die Hebreëus skandelike ding. Kan jy dit glo? Dat iemand sy kind so 'n vreeslike naam gee, of die naam het agterna ontstaan as gevolg van sy gebrek. Wat gebrekkig is, was nie toegelaat. Dit was nie 'n norm. Baie van ons doodgemaak in die Ou Testament vir sy bedeling. Skandelike ding. En Dawid sê vir hom, wees nie bevrees nie. Is dit nie wonderlik nie? En ek sal jou sekerlik guns bewys terwille van jou vader Jonathan en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee en self altyd hier aan my tafel sal jy brood eet. Halleluja!
standelike ding met prinslike status is nou in die huis van die koning. En die koning sê, ek gaan vir jou 'n tafel dek. En jy sal saam met my seuns, sal jy aan die tafel sit. En deel word van die koninklike gesin. Genade, onbeperk. Genade wat nie verdien is nie. Gaan die koning en hy laat hom haal in die huis van Mager uit die woestynomstandighede, waar hy is, wat daar nie veiding, daar is niks nie, laat hy hom haal en hy bring hom en hy laat hom neersit aan die tafel van die koning. Ek wil vanmôre vir u sê, kind van die Here, daardie God wat in beheer was, in daardie tyd is steeds in beheer, en terwyl ons miskien in ons voete lam was, en ons omstandighede miskien sleg was, en jou omstandighede steeds negatief is vanmôre, wil ek vir u sê, hy gaan haal jou uit 'n plek uit, en onverdiende guns, plaas my aan 'n tafel, waar ek eintlik nie behoort het. En hy deel met my, en hy praat met my, en daar word 'n naby verhouding aangekweek, deur verhouding, en deur broodbreek, en deur toewyding, en deur liefde, want genade het my na die tafel toe gebring, halleluja. Toe buig hy en sê, wat is u dienaar, dat u na 'n dooie hond, soos ek is, omgesien het. Kan jy dit glo? En vanoggend wil ek vir u sê, dat die Mephibosheth gees, van 'n swak selfbeeld geestelik, is steeds in die huis van die Here. Jy sit vanmôre hier, en die Here sê jy koninklike status, maar jy voel, Here, ek is nie werd genoeg, dat u na my sal omsien. Waarom sal u na my omsien? Oor my verlede, oor my hede, waar ek was, wie ek is. En jy sit vanmôre in die tafel van die koning, maar die Here sê vanmôre, skud die Mephibosheth gees af. Erken jou status vanmôre in die Here. En weet, jy is 'n koningskind, geroep deur genade, halleluja. Die koning het Siba die dienaar van Saul geroep, en vir hom gesê, alles wat Saul en sy huis gehad het, gee dit aan die seun van jou Heer. Dit sê vir my vanmôre, dat die Here gee terug. God gee terug vanmôre. As jy die afgelope tyd verliese gehad het, wil ek vanmôre vir jou sê, God sal teruggee. Ek wil niks anders aanvaar as dit nie. En moenie dink dat ons loop nie deur dieselfde pad nie. Mense sien jou as 'n pastoor, jy's op 'n verhoog, niemand bid gewoonlik vir jou in elk geval nie. Dis wat ons ervaar baie keer. Want jy's 'n pastoor. Jy moet dit kan hanteer. Ek het deur 4 karbreuke gegaan die afgelope tyd. Die mikrogolf het gebreek, hy staan nog steeds stil. Kom nou. In die liggaam het daar 'n paar goed gebeur wat negatief was. Omstandighede het gemaak dat 'n groot instansie my nie betaal vir werk wat ek gedoen het. Maar ek sê vanmôre, dat daar is 'n God wat leef. En genade op genade, weet ek, sal hy terwyl ek aan die tafel sit en dit voel, Here, my voete is lam, my onderlyf is lam, my omstandighede het moeg geraak, wil ek vanmôre vir jou sê, jy het nie nodig om lam rond te sit nie, maar jy moet weet dat die koning van die konings vanmôre is hier, en hy sê vir jou, jy is my kind, ek sal vir jou voorsien, en ek sal vir jou deurdra. Loof die Here. Die probleem is baie keer jy val. En dan sê jy, die pastoor het my laat val. Iemand het my laat val in die verlede.
En ek wil vanoggend vir jou in hierdie plek sê, deur die krag van die Heilige Gees en deur die salwing van die Heilige Gees wat ek ervaar in hierdie oomblik, is mense wat laat val is toe hulle kinders was. Is mense wat seer gemaak is deur iemand wat naby hom was, maar hoor die woord van die Here vanmôre. Daar's 'n God wat herstel en wat sê ek sal jou lampvoete weer oprig. Jy mag maar onder my tafel sit, al voel jy nie vanmôre jou dit werk nie, sê die Here vanmôre. Vergeet van wat verby is, vergeet van daardie familielid wat jou seer gemaak het, vergeet van hulle wie jou ingedoen het, vergeet van die verlede, stel dit in jou verlede en laat dit gaan en weet vanmôre jy het die reg tot die tafel van die Here. Ek kan gaan sit vanmôre en ek kan deel wees van God se familie. En ek kan 'n koninklike maal geniet. Die beste. Koningshuis eet die beste. Maar jy sien ons is so tevrede met krummels soms. Wat die Mefiboset gees, en wat in my heers, sê vir man, jy is lam van die verlede. En laat ons die goed by die naam noem vanmôre. Dis 'n plek van herstel hierdie vanoggend. Jy was gemolesteer gewees. Dan sê jy deel dit met niemand nie, maar hoor die woord van die Here. Daar is 'n God wat herstel. Daar is 'n God wat genees. Jou familie het jou seer gemaak, jy was beledig. Jou sakevernoot het jou ingedoen, daar is geld wat weg is, daar is geld gesteel, jou man het jou ingedoen, jy is te nagekom, jou vrou het jou te nagekom, maar hoor die woord van die Here vanmôre, hy rig lam nie opvolgend, hy rig lamvoete opvolgend, want die Here sê, jy het 'n plek aan die tafel, ek het vir jou 'n tafel voorberei vanmôre. Ernstige woord. En ek ervaar die Gees van die Here vanmôre in hierdie plek. So as jy laat val is, en jy het seer gekry deur iemand, of deur 'n instansie, of wie dit ook al was, hoor die woord van die Here vanmôre. God se herstel. En herstel in die môre dit wat van jou weggevat is. Ek het in die week gedink, Here, daar's soveel van my gevat en gesteel. Die afgelope tyd. Daar was soveel skades wat ek gehad het. En toe die Here my die woord gee, toe besef ek het die reg om my status terug te neem, te sê Here, dink aan my. Ek gaan hier sit en sê, Here, ek het 'n dooie hond, waarom? Nee, dis hoe die boos het gees. Ek gaan hier sit en sê, ek het prinslike status. Die slotte van die verlede is verby. Gister en eergister is verby. Wat tel is nou? Wat tel is vanmôre? Wat tel is die toekoms? Want die koning sê, vir altyd deur Mefiboset sal jy aan die koningstafel sit. En die Bybel sê verder, hy het saam met die seuns van die koning, as Jerusalem gewoon, sê die 13de vers, dat hy altyd deur aan die koning se tafel geëet, lam en altyd sy voete. En verder sê dat hy saam met die seuns van die koning aan die tafel was. Jy het reg vanmôre. Laat die vyand kom vanoggend met 'n negatiewe, swak selfbeeld, geestelik nie. Maar vat vanmôre jou oorwinning. Ek gaan op toe met hierdie woord. As primêre genade. Primêre genade is vir hulle wie in Lodebar is. En as jy nog nooit met God werklike verhouding en 'n ontmoeting gehad nie, wil ek vanoggend vir jou sê, bevind jy jouself in Lodebar. Hulle bel my, ek staan by 'n seun wat in 'n motorfietsongeluk is en hy sit in die ICU regop en hy het pype oral in, maar hy kan praat. En hy sê vir my, maar waarom praat jy met my? Hy praat so met my. Hy weet nie wie ek regtig is nie. Ek sê vir hom, seun, is jou saak reg met die Here? Het jy 'n verhouding met God?
Jy sien die primêre genade van God is in daardie kamer in die ICU. God het my gestuur en ek staan by hom. Hy sê vir my, ek het my kerk, ek het my geloof. Hy sê ek bekeer niks. Ek sê wat ek jou vra nie, ek vra vir hom, het jy vrede met Jesus Christus al gemaak? Ja, die middag sê vir sy ma altans, hy sê kan nie verstaan nie, was iemand wat kom vra, het ek vrede met God, ek gaan ons nie dood gaan nie. Intussen tyd bloei en terren en niemand weet het nie. In die nacht toe sterf hy. Primêre genade kom na jou en my toe in Lodebar. Primêre genade is vanmôre in die plek. En primêre genade sê dit. Romeine 3 vers 23. Ek gaan vanaf vers 21 lees. Romeine 3. Hy sê maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus. Vir almal en oor almal, weer eens die woord almal, wat glo, want daar is geen onderskeid nie. God maak nie onderskeid. Want almal het gesondig en ontbreek hulle in die heerlikheid van God. Ons ken daardie vers baie goed. Vers 24. En hulle word deur sy genade sonder dienste geregverdig. Deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig. Jou en my werke en ons mooi lewe bring ons nie uit by God se genade om vir jou plek in die tafel te maak. Jy moet my skoonseun, my meisiekind besluit op 'n stadium, sy wil haar laat doop, net voor hulle getroud is. En ek praat met hom en hy sê vir my, kom in 'n ander kerk agtergrond, en hy's nie gewoond bekering doop, soos wat ons dit preek nie. Hy sê vir my, maar ek moet eers my dinge reg kry voordat ek my kan laat doen. Jy sien, en dis die probleem, en ek wil vanmôre dit noem vir iemand wat dalk luister. Primêre genade van God kom en al wat hy vra is 'n ja antwoord. Al wat hy vra, gee my jou hart. En as jy jou hart gee, verander God jou omstandighede agterna, mits jy wil. Die goed val af. Ek het dit gesien gebeur, maar mense tot bekering kom en God begin dien, dan sien jy hoe dat dit wat belangrik vir hulle was, nie meer belangrik is, die wêreldsgesindhede val af, wêreldsgewoontes val af. En ek verduidelik hom en ek kry dit. Hy laat hom doop. Hulle is nou meer as 10 jaar die leegleiers per paar in Centurion gewees by die AGS, waar hulle vir God werk. Hulle werk nou met die ou leeg, hulle is nou in 'n groter brik en hulle is in die middel 30s. Hulle werk nou met die groter mense. Maar God gebruik hulle. En alles het verander. Daarom wil ek vir u sê, jy hoef nie eers 'n goeie lewe te lei voordat jy aan Jesus Christus toe kom nie. Maak jou saak met God reg. En as iemand iewers luister, hoor vanmôre, maak jou saak met God reg. Wees regkom. Mits jy toewyding het. Hoor vanmôre. Sekondêre genade, maar dis vir my die mooi ene. Dis mos ons teksgedeelte. Johannes 1:16. En uit sy volheid. Sekondêre genade is onderhoudende genade. Want die woord sê, dis genade op genade aan almal. Kry jy wat ek kry wat ek sê? Primêre genade bring my by redding uit. Sekondêre genade is die genade wat my dra. Genade op genade. En hy vat my na hemelse plekke toe.
Hy vat my na hoë plekke toe. Hy vat my na 'n geestesposisie toe, waar ek nie met 'n swak geestelike selfbeeld sit nie, maar waar ek opgewonde is in die huis van die Here, en waar genade my joy is, my blydskap is, my opgewondenheid is, want dit is deel van genade. Daar moet 'n opgewondenheid vloei. En as jy nou al 50 jaar gered is, en daar is nie meer blydskap in jou siel nie, daar is nie meer blydskap in jou binneste nie, wil ek vanmôre vir jou sê, moet jy terugkom na die boedelingsband. Dan is daar iets fout. Want genade op genade gee vir jou 'n blydskap in jou binneste. Al lyk dit om jou asof die wêreld in mekaar val. Ek hoor weer vanmôre, ek preek nie vir jou uit 'n plek van 'n hoë posisie nie. So ek wil vir jou gesê, ek heb ook my skades, ons gaan ook deur ons dinge. Terwyl ons hiernatoe ry, terwyl ons ry, toe sê ek vir my vrou, daardie instansie, daardie mense het nie betaal nie. Ek weet hoe gaan ek hierdie week begin nie. Maar ons weet, dat onderhoudende genade, het 'n plek waar God jou toets tot by 'n punt. En sê God is genoeg, en God maak die deure oop, en daar's kos aan die tafel van die koning, kos van voorsiening, kos van genade, want ons God voorsien wanneer dit nodig maak. Amen. Loof die Here. Loof die Here. Gister terwyl ons ry, te sien ek hoe daar SMS deur kom, en hoe daar die een in betaling inkom na die ander. Ek sê van God het voorsien, die week kan ons aangaan. As jy self werk, soms weet jy nie wat die week wat kom, of ek kan begin nie. Ek kan begin met 'n week, en sê, Here, ek weet nie hoe gaan ek die week begin nie. Ek het alweer loon aan die einde van die week, maar daar is 'n God wat voorsien. Daar is 'n God wat deure oopmaak. En ek wil jou kom positief vanoggend beïnvloed. Wie is 'n kind van God? Wie is 'n prins en 'n prinses vanmôre? Vat jou status terug in die Here en sê, Here, ek gaan my voete onder die tafel insit, want ek weet, U sal vir my in genade voorsien. Halleluja. Primêre genade uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Genade sonder perke vanmôre wil ek vir u sê. Nog 2 gedeeltes, dan maak ek klaar. Onderhoudende genade sê Hebreërs 4:16. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Is dit nie mooi nie? Dis onderhoudende genade. Op die regte tyd gehelp te word. Hou vas in die gedeeltes, die laaste skrifgedeelte, sê dat jou hart word versterk deur genade. Dit wil sê, wanneer daar blydskap is wat vloei uit my onderhoudende genade op genade waar ek God dien, en weet alles wat om my gebeur met 'n rede, en God is betrokke. Sê Hebreërs 13 vers 9, moenie rondgeslinger word deur allerlei en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur genade en nie deur voedsel. Hoor vanmôre, jou hart word versterk deur genade en nie deur voedsel. So laat die joy vloei, al voel jy nie so nie. Begin weer in die stort sing, al voel jy nie so nie. Begin in jou kar sing, al voel jy nie so nie. Begin 'n lied in jou hart kry, al voel jy nie so nie. Ek wil vanoggend vir u sê, genade wat dra, is genade wat voorsien. Genade wat onderhou, is genade wat ons liggame bymekaar hou. Is genade wat jou finansiële omstandighede bymekaar hou. Is genade wat jou huwelik daar hou. Is genade dat jy vanmôre die Here steeds dien. Dit is nie in jou eie goedheid of die tydperk wat jy God dien nie. Dit het niks daarmee te maak nie. Genade is iets wat onverdiend is. Nou die aand, die jong seun wat studeer by die Tshwane Universiteit fakulteit daar in Witbank, en hy so 3 aande weer vriende se seun van 'n ander dorp af. Hy slaap by ons oor vir 3 aande in 'n week. Baie mooi toegewyde jong man, lief vir die Here. En weet jy, terwyl ek aan skeef inkom daar van die werk af, ek loop skeef vind dit nie wat nie lekker is nie. Jy kan maar iewers weer afgespring of iets, ek weet nie, maar ek loop skeef. Mense doen ons baie keer goed, weet jy nie dink nie. En ek kom by die huis en ek loop skeef.
En Louietjie sê vir my oom wat sy in die gang sê, hierdie nie vanaand, hy gee vir my moeilikheid. En ons het klaar gestort en gaan koffie drink en rukkie dan in die voorhuis gesit en hy sê vir olie, is hier olie? Ja, weet ons iets olie. Hy sê ek wil vir pastoor se kyk vir hom. Hy sê ek wil pastoor sien. Hy sê ek wil vir jou olie. En hy gaan sit en hy vat hierdie knie so. En weet jy, 'n eenvoudige innerlike gebed. En ek ervaar die genade en die salwing van die Here. Lê sy hand op my knie. En weet jy wat die Here genees, kyk nie. En hy is tot vandag toe, is nou al so 2 weke. Ek geen pyn nie. Die ander een klaar. So gaan Louis weer inroep die genade op genade. Onderhoud dit. Nou, ek sluit af, dan ek kan ons speel met hierdie verhaaltjie. In die FSA, die doodstraf, was 'n man met die naam van George Wilson tot die dood veroordeel. Hy het een van hierdie betaaltreine, hulle destyds voor dat hulle nou nog EFT's gedoen het en geld in rekening kon deponeer, het hy die trein beroof met die pyl op vir een of ander plek. Daar was $30,000 op. Hulle het hom gevang en hy is ter dood veroordeel. En president Jackson van daardie stadium het hom kwyt geskel. Iemand het met 'n pleidooi gekom, president Jackson het hom kwyt geskel. Van die dood af, die doodstraf. En weet jy wat, Wilson het iets gedoen wat hulle tot nou nog nie kon verstaan nie. Niemand weet hoekom nie. Hy het nooit 'n verklaring gegee nie. Hy het geweier. Hy het gesê ek weier. Die kwytskeld. Julle kan my man lê op aan. Maar voor dit was daar eers 'n geweldige stryd in die Hooggeregshof. En ek lees dit vir in Engels wat hulle sê, a pardon is a parchment whose only value must be determined by the receiver of the pardon. It has no value apart from which the receiver gives it. And they hand him. To sê die skrywer, grace becomes a pardon from sin only to those who want to receive it. Genade is vanmôre onbeperk in die plek. Maar jy moet dit wil hê. Ek weet nie of jy hier is gelyk nodig gemaak. Iemand jou laat val het en jy seer gekry het in die verlede. Dan jy sit in die huis van die Here. Jy's gered. Jy het jou lewe aan die Here gegee, maar as 'n lamheid geestelik. Die Here sê vanmôre is volgens die tyd. Ek weet of jy jouself onwaardig miskien vanoggend om in die teenwoordigheid van die Here te kom en vir hom iets te vra, sê Here, ek het 'n behoefte nie. En as jy boosheid gees, swak geestelike self. Maar die Here sê vanmôre, jy's dit werd. Ek gaan 'n bietjie bid vir 'n paar mense vanmôre. Ek wil hierdie koortjie vir jou sing. Ek wil nie verstaan julle sing hom nie. As jy hom kry, dan jy hom saam met my sing. Oh mercy, there was great and grace was free. Pardon there was multiplied for me. For there my burden soul found liberty at Calvary. Oh yes, mercy there was great, grace was free. Oh yes, pardon there was multiplied for me. There my burden soul found liberty at Calvary. Oh yes, mercy there was great, grace was free. Yes, pardon there was multiplied.
afsluit. As jy vanmôre voel, ek het 'n aanraking van die Here nodig. Here, ek voel my die laaste tyd so onwelkom. Ek voel die laaste tyd so onwaardig om van U iets te ontvang. Wil ek vanmôre vir jou sê, jy is waardig. Wil jy nie vorentoe kom dat ek net my hand op jou lê vanmôre nie. Ek wil uitnodiging maak terwyl die musiek vir ons speel en nog 'n paar keer speel. Wil ek uitnodiging maak. Kom uit na vore vanmôre. En jy moet oor die self hou. Ek weet nie, en ek gaan nie vra wat jy behoefte is. Jy gaan die behoefte vir die Here doen. En voor jy teruggaan, dan kyk jy na die tafel en sê, Here, ek het reg. Ek wil so ver gaan om te sê, dat jy die reg het om hier te kom sit en te manifesteer. Ek glo nog 'n manifestasie, die groot geword in daai tyd. Dit wat jy in die tydelike manifesteer, word in die geestelike realiteit ook gemaak. En dat jy kom sit as die Here, ek sit my voete onder die tafel van genade en vir jou klaar gebid het. En vertrou die Here vir die saak van môre. Halleluja, my broer, my sussie, ek sal vir julle vanmôre in die naam van die koning bo die konings. Die Here sê vanmôre, daar is vir julle voorsiening. Daar is reeds voorsiening gemaak. Dankie Here dat U die God is wat onderneem wanneer ons nie antwoorde het nie. Ek voel dis al so lank wat dan ek doen. Here, ek bid vanmôre in die naam van Jesus, lewe oor hulle saak. Lewe, Here, voorsiening, dat vanmôre sal ervaar as 'n God wat 'n deurbraak gee. En ons dankie vir die wonderwerke te dra. Dankie vanmôre, Here. Dankie vanmôre, Here. Ek weet nie wat die behoefte is nie. Dis nou nie bekend. Ek sal vanmôre met u my suster in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees 'n deurbraak, Here, 'n aanraking. Elke tekort, elke behoefte. Finansiëel, Here, 'n liggaam vanmôre in die naam van Jesus, 'n kosbare ingryping deur die koning van die konings. Stuur die hemelse planter, Here, stuur die Heilige Gees om hulle vanmôre te kom vat en op hemelse plekke te laat sit, dat hulle weet, hulle is nie maar net iemand wat seer gekry het nie, maar Here, dat jy ons romlig in ons omstandighede vanmôre, in Jesus naam, in Jesus naam. Dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here. Here, vanmôre bid ons vir my sussie waar sy siek lê. Sy is ook 'n koningsdogter vanmôre. Ek bid in die liggaam van die vrou nou genees. 'n Magtige wonderwerk. Dat die krag van die Heilige Gees, Here, sal deurwerk in die oomblik. En dat die Here 'n aanraking sal doen in die naam van Jesus Christus bidende. En ons dankie vanmôre, Here, vir die wonderwerk. My broer glo vanmôre en ons weet die Here gaan oprig. In Jesus se naam. In Jesus se naam. In Jesus se naam. Dankie. Jy sê van iets hier gemaak. Dit was nie daar.
die verlede was, en laat dit gaan wat gebeur het. Dit het gebeur, dit is verby, kyk vorentoe. Daar is herstels in die Here vanmôre. Ek lig jou op vanmôre, met vlerke oor die omstandighede, en ek sal jou sterk maak vanmôre. Here, laat vloei, en 'n gees, siel en liggaam vanmôre, is my gebed in Jesus naam. Lewe en lewe oorvloed. Vergifnis, Here, dat vergifnis deurwerk. Dankie dat U die wolk van bitterheid wegneem oor die verlede gebeure. Ons kyk vorentoe, ons vertrou die Here. Aan die tafel van die Here sal sy sit vanmôre en daar sal oorwinning wees. Genade, Here. Dat wat gesteel was. Roep ek die blydskap van die Here terug vanmôre. Dat soms sal vloei, soms sal weer brak. Jesus is daar. Sy vanmôre is in ervaar, sy kan aan die tafel sit van die Here. Sy direk vanmôre op te kom. Here, is dit al lank wat sy praat, en wat sy spreek vir die Here. Weet ek vanmôre, by God sal vir haar voorsien, dat die rykdom van U kosbaar is. En ek dank U daarvoor, Here. Dank U daarvoor. Dank U, Here, die Seer. Dank U, die Seer. Die vrou. Tyd van herstel, sê die Here vanmôre. Ek roep vanmôre, Here, U gees oor my. Ek roep vanmôre herstel in 'n geesdimensie, in 'n emosionele kant roep ek vanmôre die herstel van die Here in hierdie oomblik. Daar sal deurvloei in die naam van Jesus Christus, gees, siel en liggaam dimensie. Dat sy sal vergeet van wat gebeur het. En sal fokus op die toekoms. Die Here sê, die toekoms is jou deel. Die verlede is verby. Jy kan niks daaraan doen nie. Maar die toekoms, sê die Here, gaan hy vir jou verander. En ons weet, Here, 'n wonderwerk gaan die vrou doen. En sy is 'n koningsdogter. Koningsdogter. Halleluja. In die naam van Jesus. Die wat sy hart ken, Here, weet vanmôre. Die pad wat hy gekom het. Waarvoor hy staan en waarvoor hy veg. En wat hy glo is reg is reg. Maar Here, ek bid vanmôre, dat hy net vanmôre met die koers en die krag sal kom en met rustigheid sal gee. Dat die Here steeds om beheer is, dat genade sy deel is. Here, ek ervaar uit sy blydskap verloor. Ek bid vanmôre dat die blydskap van die Here weer uit die man se innerlike sal vloei. Dat dit sy beskutting sal word.
Dat die blydskap, Here, vanmôre ons sal lig in Jesus naam. In Jesus naam. Blydskap, Here, dit sal vir hom die verandering bring in dit wat hy vra. Die voorsiening bring in dit wat hy nodig het. In Jesus se naam. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Jesus. Die Here sê, hy gaan deure oopmaak wat al die deure is nie. En ek roep vanmôre vir herstel, Here, volkome, dankie vir die salwing wat oorvloei. Ons vat dit vanmôre en ons eer U in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Here, soos wat ek al omarm vanmôre, dat dit wees op die arm van God. Wat dan net vas en vars sê, alles sal regkom. Die Here sê alles sal verander. Ek sien jou raak vanmôre. Jou blydskap vanmôre, Here, en dit vloei soos 'n fontein uit die binneste van die vrou se wese. In Jesus naam. In Jesus naam. Vader, Here, U Tina wat in hierdie oomblik opgeneem is met koorstype. Ons kom teen jou gees van swaarmoedigheid, jou gees van negativiteit, jou gees van krankheid. Ek bestraf jou in die oomblik oor hierdie kind se liggaam, dat daar geen meer effekte sal wees van hierdie hoë koors nie. Jou koors, ek beveel jou om nou af te kom in die naam van Jesus Christus. Jy sal normaliseer en begin werklik gaan in die normale opset. Here, daar sê nou in ICU lê, roep ek in die naam van Jesus. Genesing uit, genade uit. Dat die ouma vanmiddag nog joy sal ervaar en blydskap sal ervaar, dat God voorsien het, Here, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Bestraf ons hierdie krankheid en ek roep hierdie kind se liggaam tot normaliteit in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Halleluja. Dit is geen twyfel wat God kan doen, wat hy doen verander, sal hy doen verander.
julle, ervaar u dat die Here hier is. Die soom van sy lewe. Hy het deur die plek beweeg vanmôre. Ek het met 'n woord na jou gekom vanoggend. Ek het nie gekom om jou te beïndruk nie. Maar die Here sê vanmôre daar is herstel. Julle sal die getuienisse hoor en sien dat God geantwoord het, dat daar deurbraak was. Jy staan miskien vanmôre en sê ek moes uitgekom het eintlik. Die Here sê vanmôre vertrou my. Jy het steeds reg om te weet jy mag jou voete onder die tafel sit van genade en ek sal jou dra. Sjoe. As daar 'n sterk profetiese woord. As iemand vanmôre wat sê, Here, my pensioen kan nie. Here, daar's nie uitweg nie. Die Here sê vanmôre, ek is jou bron. Vertrou vir my dag vir dag, sê die Here, en ek sal vir jou voorsien. Dis Here, ek is te oud te kry nie werk nie. Here, my omstandighede tel teen my. Die Here sê vanmôre, ek sal jou 'n deurbraak gee. Vertrou my vanmôre. Want die koning van die konings is hier. Mercy, devil's great and grace was free. Sy besigheid. Vriend wat onder was. En alles van mekaar. En as eerlik gesondheid is jy in die huis. Jy is hier, maar het val dit soos 'n huis wat opgeblaas word van jou lewe in mekaar. En 'n vriend se besigheid val in mekaar. Daar's nie uitweg nie. Gaan nog God roep. En iemand bel uit die Vrystaat uit, ek meen net aan 'n provinsie. En hy dink dis weer een van die mense wat wil geld maak. En dit laat my net beskerm. In ieder geval 'n probleem. En hulle bel my en sê kom se kontrak. Die Here seën hom met 'n geweldige groot kontrak en God haal hom uit sy omstandighede binne 'n paar maande. 'n Paar dae daarna is daar 'n praat oor 'n korreksie 1,5 1,2 miljoen rand in sy rekening betaal. God verander sake. God verander sake. Ek weet nie ek wil nie dit ding reg nie. Ek wil nie saak reg nie. Wat wil jy moet hoor vanmôre? Is iemand wat iewers moet hoor vanmôre? Terwyl my ma net met 'n been spat haar sere 40 jaar genees nie. En hulle doen veldoorplanting op veldoorplanting, die been ryk al. Die spesialiste sê amputeer sy die been af. Sy weier, sy sê sy sal nie. Stap Henry Rubenstein, Amerikaanse evangelist, baie van die weet van hom saam met 'n ander Amerikaner. Hulle gestuur om vir iemand in daai Middelburg hospitaal te gaan bid. En terwyl hy inloop in die kamer, jy moet onthou gees identifiseer gees. Dis hoekom jy soms bots met mense met wie jy te doen kry, want dis 'n ander gees. Maar wanneer God se gees betrokke is, dan weet jy wanneer die kind van die Here is, jy ervaar, dis iets anders. En terwyl hy mee instap, want hy is Amerikaner, hy ken my ma nie, hy weet nie wie sy is nie. En terwyl hy instap, is 2 vrouens in die kamer, en hy kyk vir haar, begin hy in 'n taal met haar praat, en sy praat met hom terug, hierdie goed is 'n werklikheid, dit is nie maar net 'n nagemaakte saakie, hulle ken mekaar glad nie, en daar's 'n geestesstaal tussen hulle. My ma kommunikeer met hom terug, en hy lê sy hande op haar, en toe hy uitstap, die verpleegster wat later terugkom, tussen die laken oplig, so lê daar soos 'n plastiese laag oor daardie gat, toe genees God haar in daai oomblik. Ek sê vanmôre, ek dien 'n God wat leef, ek dien 'n God wat verbinding kan gee, ek dien 'n God wat u vanmôre uit u omstandighede kan oplig. Vat vanmôre hierdie woord, jy het genade op genade, en weet die Here gaan vir jou dra. Prys die Here. Oh mercy, there was great and grace was free. Yes, by your gifts multiplied for me. There my burden so found liberty at Calvary. Oh yes, mercy, there was great and grace was free. All the day was multiplied for me.
seën, bid vir ons sal vir julle bid, ons sal vir Ellisras bid, en weet, dat God sal voorsien, en bly dit verklaar, dood en lewe lê, in die mag van die tong, weet Pastoor Attie glo daaraan, spreek dit, spreek lewe, sê, jy sal lewe kry, jy sal verander, terwyl ek by man staan, Vrydagmiddag, voor ek ry, staan 'n bietjie man met sy seun, hy het net verdwaai, met verdowings, en hy het goed gevat, en hy is weg, en die man staan in seer, hy staan in pyn, en ek kom van daai straat, hande op lê, dis sê ek vir hom, God bring lewe, ons roep hom terug, daar lê dood en lewe in die tong, roep lewe oor die omstandighede, prys die Here, mag die Here die seën, en mag die Here die pad vir u veilig maak, prys die Here, doe Here. Excuse pastoor, ons net 'n offergawe, laat ons net 'n lied sing. Daar sê ek, kan ons 'n lied sing vir die offergawe. Is daar behoorlik broeders wat help met die offergawe, is daar iemand wat help? Ken nou nie die gemeente. Dankie broers. Julle het opstaan, prys die Here. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Goed as ek ons afsluit asseblief. Here, ons dank U vir U genade, Here. Maar Here, dat ons ook U genade met U speel nie, Jesus. Ek wil bid, Here, dat ons die tweede kans, derde kans vat wat ons kry, Here, in die naam van Jesus Christus, Here Jesus. Ons loof en ons prys, Here, want ons niks was, Here, en U ons iets gemaak het deur U genade, Here. Ons dank U, Here, dat U ons opgetel het, Here, dat U ons daar uit die vuil plekke uitgehaal het, Here Jesus, en U ons skoon gewas het, Here. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se naam. Dankie, Here, dat ons onder die genade loop, Here Jesus, en dat ons weet, alles wat ons het en alles wat ons is, Here, is net genade. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.